Volgende op Arendsvlei. Los ek alles en join vir Birdie? Ek soek die mekaar. Vat jou tyd om te besluit. Die antwoord sal kom. Al my besighede se support is af en winste is in all-time low. Ons moet kalm bly. Sy weet niks. So moet jy van my sê ek moet sterk staan nie. Die is 'n disaster. Einde van die maand dan doen ons ook ons lease cancellation. Ja. Gee die campaign net 'n kans. Ek sukkel om in die cottage te wees wat ons gedeel het. Birdie is oral in die plek. So eer had ek by weet op die couch gaan slaap het. Wat? Ek sukkel om vir Thys te support. Hoe meen jy? Hy rou so openly oor sy ex in ons space, Janice. Is daar iets fout met my? Janice Mortlock is off limits. Maar sy is die grootste deel van die probleem. Maar ek soek die Mortlock se bloed op my hande nie. Dit is 'n biene nog steek die nood Janice. Is men gaan net asseblief toch. Kan jy regtig bekostig om pyn customers weg te jag? Ja, want by die besigheid is dit right of admission reserved. Dit het my bietjie bang gehad vir 'n oomblik met jou fighting spirit, maar is goed om my kind van jou te sien. Jy nog nooit so passionate gesien nie. Gaan begin klink soos jy met my flit. Adam het gesê hy wil saamkom te kom. Wel, ek hoop dit nie gesê. Verrassing, wat maak julle hier so vroeg? Jay, jy's op broer. Die son trek water julle. Ek het 'n belangrike assembly. Is nie laat eens nader aan jou as wat hy aan sy ma is. Hy wil moet sy meer tyd met hom spandeer. Sien jou bompie. Change your sneaky moves. Rachel is uit jou league. Diep in jou gut weet jy dis waar. Wat sy wil ophou voel soos wat sy voel. Al wat sy moet doen is om jou gevoelens te verander.